Matteus 16 vers 1 tot 12, die suurdeeg van die Fariseërs. En die Fariseërs en die Sadduseërs het nader gekom om hom te versoek en het hom gevra om hulle 'n teken uit die hemel te laat sien. Maar hy antwoord en sê vir hulle: In die aand sê julle mooi weer, want die lug is rooi, en in die môre storm weer vandag, want die lug is donkerrooi. Gefeinsdes, julle weet wel om die voorkoms van die lig te onderskei, en kan julle nie die tekens van die tye onderskei nie? 'N Slegte en oorspellige geslag soek na 'n teken, en geen teken sal aan hom gegee word nie, behalwe die teken van Jona die profeet. En hy het hulle verlaat en weggegaan. En toe sy disippels na die oorkant gegaan het, het hulle vergeet om brode saam te neem. Daarop sê Jesus vir hulle: Pas op en wees op julle hoede vir die suurdeeg van die Fariseërs en die Sadduseërs. En hulle het onder mekaar geredeneer en gesê: Dit is omdat ons geen brode saamgeneem het nie. Maar Jesus het dit opgemerk en vir hulle gesê: Wat redeneer julle onder mekaar, kleingelowiges, dat julle geen brode saamgeneem het nie? Begryp julle nog nie? En onthou julle nie die 5 brode van die 5000 en hoeveel mandjies vol julle opgetel het nie? Of die 7 brode van die 4000 en hoeveel mandjies julle opgetel het nie? Hoe is dit dat julle nie begryp dat ek nie in verband met die brood vir julle gesê het om op te pas vir die suurdeeg van die Fariseërs en die Sadduseërs nie? Toe het hulle begryp dat hy nie gesê het dat hulle moes oppas vir die suurdeeg van die brood nie, maar vir die leer van die Fariseërs en die Sadduseërs.